Baie welkom by Eternity, nog een program wat amazing is. Ek kan nie gewag het om vanoggend met Chris te praat nie. Chris Venter, jy is een pastoor, of nee, die pastoor klink so hoogdrawe. Jy is een kind van die Here wat aan die brand is, that's it. Amen, amen. Vertel van my die dag toe jy tot bekering kom. Ons gaan soms shortcut vat vandag. Amanda, ja, ek is nou so 30 jaar in die bediening. Ek het in 2017 het ek een merkwaardige ondervinding met God gehad. Wat het gebeur? Ek is hier een baie moeilijkheid in my leven en dit was net besonders en ek het die nacht van die 28ste mei het ek begin vast 2017 vir 40 dae en die nacht toe kreeg ek een visioen van die Here en waar die Here goed begin te wys vir my en waar die geest my sê, jy is nie op die plek waar jy moet wees nie. En maar jy was altijd een kind van God. Ja, ek het in pastorie groot geword. Pastorie groot geword, papa was 44 jaar in bediening. En ja, en ek was lief vir die Here, lief vir die werk, maar ek was nie op die plek waar ek met God moet wees nie. Die bediening was vir my eintlik maar net een manier om ook inkomste te genereer. So. En toe besef ek, in my 40 dae vas, dat daar is baie meer as net dit. Ja, vertel my wat het gebeur. Ek is deur is rowwe tyd, ek is in 2016 geskei, en my vrou wil nie meer aangaan met die bediening nie. En dit was vir my totale verwoesting in my leven. Mm. As een stopstaat in my leven, ek het besef dat dis die einde van alles. En die nacht van die 28ste mei, toe kry ek een helder licht in my kamer. Ek het geslaap, maar ek was eindelijk wakker. En ek sien die helder licht wat met my begin te praat, waar die Here vir my sê, dat daar is vir jou meer as nie dit. Ek het jou geroep, ja, ek het jou geroep, nie een mens nie, nie een kerk nie. En weet jy man, dat daar die radikale verandering begin in my leven. En ek het vir 40 dae gevas, nie honger geword nie, ek het so een goddelike tyd met die Here gehad, en dat die Here net begin visioene gee. Ek het een klomp visioene gehad, wat God gaan doen in my leven. Stop net gauw daar. Chris kom by my aan die dag, en hy sê vir my, hy begin huil. Hy sê vir my, Amanda, ek het tot bekering gekom. Ek sê, Chris, maar ek verstaan nie, jy is een pastoor, jy kom tot bekering. Hy sê, jy verstaan nie. Ek sê, jy is recht, ek verstaan nie. Maar vertel my wat het gebeur. Hy vertel my hoe hy in die sentrums rondloop en hoe die Here vir jou mense se lewens wys. Vertel het gou vir ons. Ja, ek moet net eers teruggaan. Ek het bely. Ek moes begin te bely. God het my goed gewys in my lewe wat ek gedoen het, wat verkeerd was, ook in die bediening. Ja. Het God vir my gewys dat ons baie keer mense hoe kan ek sê, ons bedien mense, maar dit is meer jouself uit. En dat ek baie in die vlees begin beweeg het. Toe wees God vir my, maar my gees is belangrijk as my vlees. Sure. Wat jy van praat van die winkels, ja, ek het ervaar, ek stap in een centrum hier in Centurion, stap ek in en ek stap toe na een sekere restaurant toe. En die Here begin my goed wees van hierdie man. Ek skrik, ek sê, Here, maar ek kan nie vir hom sê nie. Waar die Here my begin sy sondes wees, sy ongeregtigheid, en ek begin die man te deel. Toe breek hy een stukke op. Toe keer hy een waiter, hy daar gewerk, en toe kom iemand tot bekering die dag. En toe allemaal wat daar ook werk, wil toe ook van die Here weet, toe kon ek hulle bedien. En die Here het werkelijk goddelik gewerk daar die spesifieke dag. En die Here het van daai dag al vir jou profeties gegee, jy het 'n profetiese bediening nou. Jy sien mense en dan wys die Here vir jou wat gaan gebeur. Dis so. Maar mooi goed, nie lelike goed. Nee, absoluut Amanda, ek het al die jare een leringbediening gehad. Ek was herder, ek is baie sterk in die herderbediening, maar ewe skielik kom hierdie profetiese bediening al voor en ek is die profeet nie, glad nie. Waar die Here begin goed aan openbaar oor mense. Hy bring net basis my kort woorde in my gees in. En dan sit die Here die res by. Hoe het jou lewe na 28 Mei laas jaar verander? Goddelik. Ek kan net sê dat die salwing van die Here net begin kragtig werk. En waar die Here my gebruik om mense vry te maak wat gebind is, wat in hierdie strongholds in hulle lewe. Dwelmverslaafdes en alkoholiste wat God net begin gebruik. Ek is weg van 'n kerk. Ek is nie meer in 'n gebou waar ons kerk hou nie. Ons hou 'n huise kerk. En waar die Here mense stuur, waar die Here my gewys het dat die hoof van die huis, die priester amper herstel word. Daarom het ek besluit ek beweeg weg van 'n gebou af en ons begin by huise bedien. Hoekom die priester? Hoekom nie die vrou nie? Omdat hy die hoof is van die huis. God het hom aangestel. Wil jy vir my sê, daar is meer autoriteit, dinge gebeur vinniger as een man in plek is van die Here? Ek glo so, want die man moet toch God sy stem hoor. Hy is toch die kanaal tussen God en die gesin. En ek besef net Amanda, dat God wil priester, herder, profeet, koning herstel in die huis. Is dit bezig om te gebeur? Absoluut. Ek sien gister statistieke, baie interessant wat jy nou dit vraag, dat hulle sê dat wanneer 'n kind tot bekering kom, dan is dit 3% waar die gesin raak. As een vrou op een keer omkom is 7%, as een man op een keer omkom is 93%. Absoluut. So die man het absoluut meer invloed binnen in die huis, omdat hy,
Hij is die hoof, God het hem aangestel met het doel. Wat gebeur met die mannen tans? Want ik weet, jij is bezig met mannen. Jy kan nie voorbind, jou dagboek is vol. Ja. Wat gebeur met mannen? En vertel vir een paar stalkies wat ja, gebeur. Ja, ek het gevallen gehad van een pastor, wat ook in echtscheiding bezig was. En sy vrou het hom gelos as gevolg van die bediening. En een nacht toe bel hy my, toe sê vir my, of hy bedien aan meer kinderkerkbediening. En hy sê vir my, hy wil graag, hy moet vir hom bid, want hy gaan dier baie moeilik in sy huwelik. Maar hy sê vir my, julle pastore ken nie van echtscheiding nie. Toen is ek al 3 maanden geskei. Toe sê vir my, wat my graag ontmoet, toe hy my sien die dag, toe huil hy baie erg. Toe sê vir my, Boeta, hy sê, asseblief, help my. Sê my, Boeta, maar ek is dier, dat ek kan, wat ek ervaar in my eie lewe, kan ek vir jou eers en langs een kennis gee wat ek beleef het. Dit is een geval. Amanda Jaak is betrokke by een mannengroep, woensdagochtende 5:00 tot 6:30. Waar is dit? Dit is in Centurion. En die Here stuur manne daar, ek het nou een paar gevalle van een paar boetas wat 4 maanden terug tot bekeer gekom het, en die boeta was in die wereld, hy was alkoholis, en hy had my gesê dat hy maak, sy kroeg maak ek baar skaam, en hoe die Here hom net omgekeer het, hy het radikaal tot bekeer gekom, en hy gebruik die Here gebruik in profetes ook, hy begin baie sterk beweeg, en baie sulke manne kom by pad, wat God begin opwek, dat ek sien God herstel die priester amper in die huis. Maar daar is een beweging wat die vrouwens altijd jarenlang moes gesikkel het, aangetrek het, aangekarring het, en even skielik is die Here bezig om mans in Suid-Afrika en all over the world, begin die manne inkom. Is dit nie amazing? Absoluut, ons beleef en ervaar dit. Baie, baie sterk, waar manne begin Godse stem hoor, waar manne begin net ervaar en beleef dat die belangrijkste is Godse woord in die huis, waar die altaar in die huis begin herstel word, wat baie verwaarloos was. Vertel my nog een paar stalkies. Dat gebed groot sal geword in huise. Absoluut. Ochend en aand, waar mense begin dit ernstig ervaar. Ek sit nou met een geval in my gemeente, waar die seun, hy is 33 jaar oud, waar hy vir jare betrokken was met dwelms. Hy het nie een pa verhouding gehad met sy pa nie. Sy pa het hom vervloek toe hy gebore is. So sy ma gesê, hy soek nie hierdie kind nie. En hierdie kind is verwerp, totaal verwerp. En hy het op my pad gekom, nou so 4 maanden terug. En weet jy, Amanda, goddelik hoe die Here net die man begin verander het. Waar hy begin belei het en begin herken het. En waar die Here hom gaan vrymaak. En toe een sonder, toe stap sy pa in die huis in ons kerk hou. En waar hy net begin opbreek voor die Here. En die Here die pa kind vir hom herstel. Waar hulle een saler vir ure die mekaar geleed en mekaar vergifnis gevraat. En waar God die verhouding herstel het. Ek eer God daarvoor. Dis een geval. Vertel my gou die stalkie, ons gaan nou heeltemal terug, maar alsof jy terugkom. Vertel my die stalkie van toe jy kind was en jou hond. My pa het gestudeer vir 'n pastoor. Ons in Carlton wil gebly. En hy het met die trein gery altyd Bybelskool toe hier na Rini. En die spesifieke dag het ons die kraai gehad en die kraai toe die hond se oë uitgepik. Toe word hy blind. En die middag toe by die huis kon sê my pa, Wally is blind, toe vat my pa die hond om die hoek en hy bid toe vir die hond, toe herstel die Here die hond se oë totaal, so die hond is totaal genees van dit. So ek het van kleins af beleef, wat is goddelike geneesing, en dat die salwe breek die juk. Vertel my nog 'n stalkie van 'n besigheidsman. Jo, Amanda, ek moet nou vinnig dink. Maar die Here sommer net 'n wonderwerk gedoen het in 'n man se lewe, nou hy het radikaal. Daar is 'n geval, ek gaan dit met jou deel, van 'n vrou en 'n man, die spesifieke persoon, sy broer, sy skoon, sy swaar en sy sissie, wat sy dogtertjie, gou dat dit vir jou vertel, die dogter het vastgestel dat die sagte plekje op haar kop, sy 6 maande oud, het toegegroei. En toe het ons so 2 weke terug vir hulle gaan bid. En toe raak die Here daai kind volkome aan. Die kind skiel is geopereer geword, die Here die kind volkome genees. En die man is ook 'n besigheidsman, en waar hy ook 3 maande terug op keer gekom het, kragdadig, waar die Here hom goddelik begin te gebruik het. Hulle het net drank en rook totaal gelos. Hy en sy vrou is kragtig in die gemeente waar hulle bedien. Maar gou vir jou ander vertel, daar's 'n predikant, ek kan seker maar noem, Mark Predikamp, wat een van sy werkers het vir woord gegee. En die spesifieke dag, toe gee die man vir die profetiese woord, goddelik. En 2 weke terug, toe gee ek vir die vrou dieselfde woord. Woord vir woord, sy die voorgaande halfweg gespeel, wat hy sy gehoor het. So, God is besig, waar God sakemanne opwek, waar die Here besig is om mense op te wek. En ek glo, ek het nou net genoem, jy het noem ook, ek glo die Here gaan mense begin, wat in besigheidswereld is, totaal verander. Mense uit hole uit, mense wat totaal vasgevang is in sonde, gaan God begin verlos en vrymaak en gebruik om verskil te maak. Want dit is asof die kerk gestagneer het, asof die kerk nie meer God se stem hoor nie. Daarom gaan God uit klip uit gaan en mense begin opwek om sy stem te begin hoor. Wat ek ervaar in op die oomblik, en ek dink Chris, jy gaan met my saamstem,
in die milieu waar ons is, is dit alsof die ewel baie erg word. Ja. Maar waar Godse kinders begin opstaan en alsof die wonderwerke net so erg word. Ja, jy weet. Ja, en ja. Papas begin inkom, papas begin hulle sienings te verander. Kinders begin weer respect te hê vir hulle ouers. Absoluut. Jy weet, en papas leer weer kinders. Ek bedoel, kyk hoe lyk ons kinders vandag. Ja, ja. En dit is net dit, die hele tyd. Jy weet, waar het ons tyd? Ons het nie eens tyd om in mekaar te sit absoluut. En ordentlik eet nie, jy weet. Weet jy, man, ek ervaar self dat ek praat met baie mense, waar ek beweeg, waar ons bedien, dat ek nou genoeg van die altaar in die huis wat herstel word, dat TV, hulle sit TV af, dis asof huisgodsdienst terugkom, in ons eie gemeente, waar ons bedien, wonderlik. Het die mense gesê, ons is klaar met TV, ons wil net God soek, waar mense tyd maak, kwaliteit tyd maak, Bybelstudie doen, en die Here soek, ek het 'n wonderlike vrou in my lewe, sy is baie erg oor gebed, sy spandeer, ek het jou nou genoem, in die oggende, die Here het jou goeie vrou gegeen, goeie vrou, waar sy uur in die oggende spandeer, om met die Here tyd te spandeer, en die ander dieselfde, ons het, ek groei nie TV, ons laat nie TV in ons huis nie, ons spandeer kwaliteit met die Here, en ek speel ook self musiek, so ons leef in lofprys en aanbidding, ons huis is a rejoicing tempel, in die aande, so ons doen het gereeld. Chris, sê gou bietjie vir my. Almal soek dit, maar wat is die prys wat jy moet betaal? Om totaal jou aan God te wy, om 'n besluit te maak. Meer tyd te spandeer. Ja, om 'n keuse te maak. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Mm. En dis die groot ding van vandag. Maar wat ek nou bedoel is, sit die TV af. Staan 'n halfuur vroeër op. Dit absoluut, is daai intensiteit. Jy gaan nie geestelik groei as jy nie intens of worship. Absoluut. Terwyl jy ry in 'n kar, sit vir jou worship musiek op. En daar's lekker wille worship. Daar's sagte worship, daar's wille worship. Verseker. Spandeer tyd met die Here en dit gaan die verandering wees in jou lewe. Ek stem volkome saam. En ek dink ons is in 'n geestelike tyd waar God iets wil vir ons doen. Ons moet dit net vat. Amen. En ek glo ook almal dat die Here die mense begin die erns van vaste gebed wys. Want die woord sê, hierdie geslag gaan nie uitbehaal by vaste gebed nie. En weet jy, my tyd toe ek gevas en bid het, die eerste dag toe begin sê ek, Here, ek is lief vir kos. Jy kan sien, ek het 'n goeie eetlus. Here, maar ek sukkel. Asseblief help my. Ja. En weet jy, Amanda, ek het in 2015 hartaanval gehad in toe 2015. Ja, September 2015. Toe het ek weer ene gehad in verlede jaar 2018, jy weer daarvan. Mm. En weet jy, en die Here het my net begin te wys dat jou liggaam is baie keer die sekerblot is in jou en God. Dat jy gee meer aandag aan jou liggaam. Jy gee meer tyd aan jou liggaam. Jy verwaarloos jou gees. Want jou gees is belangriker as jou vlees. En toe ek begin om my vlees te kruisig, toe begin ek God se stem hoor. Toe begin ek werklik hoor wat God wil sê. En weet jy, ek dank God vandag dat kos nie met my issue nie. Die Here is my issue. Die Here is my lewe. Dis waar dit gaan. Vertel my nog 'n staaltjie van 'n wonderwerk wat jy nou nooit sal vergeet nie. Wat sommer die laaste 2-3 weke gebeur het. 'N vrou wat geval gehad in haar been, haar heupe. Haar heupe, sy was 'n ongeluk gewees en haar heupe is vergrys. En waar ek vir haar gebid het en waar die Here haar voete totaal herstel het. Sy sit voor my en ek vat haar twee voete en ek lê haar voete in my hand. En waar ek nie van begin bid het, waar die Here die voete totaal genees het. Waar sy 'n warm ervaring gekry het in haar been. En waar die Here haar voete totaal by mekaar gebring het. Sy is volkome genees. Sy loop reg. Sy het ander skoene gaan koop. Sy het 'n opgeboude skoen gehad. Die skoene is weggegooi. So sy loop na normale skoene op die oomblik. 'N ander vriend van my wat vrou gebind van kanker. Ek het vertel vanoggend van dit. Thuis, ja. Thuis, Here gebruik om goddelik met goddelike genesing op die oomblik. So ja, en ons beweeg saam, ons bedien saam ek en hy en die Here gebruik ons goddelik rondom goddelike genesing. Kankers gaan kankers dood. Ja, absoluut. Gys het gebid vir 'n vrou wat maagkanker gehad het. Die Here daar genees, volkome genees. So God is besig. Ernstig. Vertel gou vir my in kinders se lewe wat gebeur? Wat sien jy in kinders se lewe? Gebruik die Here kinders? Ja, ek sien 'n groot honger in kinders se lewens. Ek sien waar kinders begin om vir mense te bid. Waar die Here ook kinders gebruik wat die salwing op hulle lewe het. En ons eer God daarvoor vanmôre. Amazing. Is daar iets wat jy vir mense wil bid vanoggend? Ja, ek wil vanmôre vir mense sê, God is 'n God van naby, nie van ver nie. En dat die Here vanmôre wil lewens aanraak, veral manne in hulle huise. My boeta, besef vanmôre, God is jou anker. Maak die Here jou alles. Ek is lief vir Spreuke 3 vers 6 waar die woord sê, ken God in al jou weë, dan sal jou pad gelyk maak. Doen sommer gebed. Vader, ons kom vanmôre na U toe in die naam van Jesus en wil vanmôre kom bid vir die hoofde van huise. Here, ek wil bid dat U die priester, die profeet, die herder, die koning amp in daardie huise mag herstel. En ek bid vanmôre, Here God, dat manne die erns sal begin te besef wat dit is om man te wees. Here, om boeta te wees, om werklik, Here,
te besef dat God het hom aangestel met een sekere taak. En ek wil bid, Here, ek kom vanmôre in Jesus naam teen egskeidings. Ek kom vanmôre teen die aanslag, Here, van Satan teen huise. En Here, dat die altaar en huise herstel sal word, dat die pa weer sal begin te besef, ek en my huis, ons sal die Here dien. En ek bid vanmôre, Here God, dat die Here sal aanraak in Jesus naam. Bid vir ons land Suid-Afrika. Here, ek het in my hart 'n groot en 'n goddelike belewenis en 'n goddelike opgewondenheid dat U hierdie land, Here, 'n land gaan maak, 'n godvreesende land waar manne en vroue en kinders God gaan begin dien in die naam van Jesus. Dankie dat vanmôre U kan eer, want U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde van alles, ons Here, ons God, in Jesus naam. Amen. Dankie Chris, het was lekker om hier te kuier. En dis jou plig om hierdie Eternity program te forward. Tot en met volgende week, tot ziens.